So lekker om weer saam met julle te wees. Ek kon nie wag om weer met julle te praat nie. Maar raai wat? Lola net wou saamkom. Sy wou my nie los nie. Sy het geleer lees en sy het gevra of sy die Bybelversie vir ons kan lees. Laat ek net gou kyk waar is sy. Lola net? Lola net, waar is jy? Maats, nou terwijl ons wacht vir Lola net om haar Bybel te vind, kom ons gaan so lank aan, want sy is so opgewonde om vandag saam met ons te wees. Vandag praat ek met julle dat Abba 'n droom het, oor jou en oor my. Maar baie keer het ons as kinders van Abba Vader, lewe ons 'n droom wat ander vir ons het, of ons lewe 'n droom wat ander van ons verwag. Ons gaan nie self, en ons gaan hoor by Abba Vader, wat hy vir ons het nie, wat sy droom vir ons is nie. En daarom doen ons en leef ons wat ander mense vir ons sê of van ons verwag. Maar dit laat ons frustreerd voel, dit laat ons ongelukkig voel en onvervuld voel, want ons doen goed en ons is nie in die wil van Abba nie, ons word nie vervul nie, ons lewe nie in die droom van Abba Vader nie. Oupa Bartel, hoe skrik ek dan nou vir jou? Het jy saam met Lola net gekom? Ja, wat so goed jy aan? Lyk jy nog soos jou slaapklere? Ja, ek is so opgewonde oor hierdie droom wat Abba vir ons het, dat ek sommer my onesie aangehou het, want ek is gereed om in my nagklere vir hierdie kinders te vertel van die droom wat Abba vir ons het. Wat is Abba se droom oor jou en oor my? Abba se woord sê vir ons dat voor die grondlegging van die wêreld het hy al 'n plan vir jou en my gehad. En hy sê dit vir ons in Efesiërs 1 vers 4. So het hy
nog voordat die wereld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelijk voor hom te lewe. Rarig maat, voor die grondlegging van die wereld, voordat ek en jou nog gebore is, het Abba een plan met ons gehad. Dit het my bietjie dink aan hierdie padkaartboek. Ja, ja, ek weet, van julle kinders ken nie meer padkaartboeke nie, want julle ken nou net GPS's. Maar, hierdie padkaartboek, maat, is een boek wat precies al die paaie van Suid-Afrika op aangeteken is. Elke pad wat klaar beplan is, het hier die maatskappy Map Studio gegaan en vir ons in 'n padkaart gesit, sodat wanneer ons ry, ons precies weet waar ons is. Nou maats, elke provinsie en elke dorp en elke munisipaliteit beplan die paaie van hulle dorpie. En voordat een mens dan enige vorm van ontwikkeling in daai dorp wil doen, dan moet die verkeersingenieur eers gaan kyk wat was beplan in daardie area en hoe gaan daardie ontwikkeling toegang kry. So beplanning is baie belangrik. Nou maats, die paaie is beplan en in hierdie boek vasgesit. En dit laat my ook dink aan Baviaanspoort. Baviaanspoort is 'n bosveld area in die Oos-Kaap waar daar geen paaie is nie. Maar die boer het gegaan en hy het self sy paaie op sy 200 kilometer plaas gaan beplan, sodat wanneer die besoekers kom, hulle presies kan weet waar om te ry en waar alles is. En net so maats sê Abba se woord vir ons in Efesiërs, hy het ons beplan nog voordat ons gebore is. Ons het 'n verhouding met Abba gehad, nog voordat ons mama haar in ons armpies vasgehou het. En nog voordat ons ons lewe vir Abba gegee het, het ons al 'n verhouding met hom gehad. Lolanet gaan gou vir ons die Bybelversie lees, wat vir ons sê dat Abba ons geken het voor ons gebore was. Jeremia 1 vers 5 tot 7. Voordat ek jou in jou moeders skoot gevorm het, het ek jou geken. En voordat jy uit die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Ek het jou tot 'n profeet vir die nasies gemaak. Toe het ek gesê, ag, Here, Here, waarvoor waar, ek kan nie praat nie, want ek is te jong. Maar die Here het vir my gesê, moenie sê, ek is te jong nie, want na wie ek jou ook al stuur, moet jy gaan, en wat ek jou ook al beveel, moet jy spreek. Dis nou al, ek wil nog lees, kan ek nog 'n bietjie lees? Nee, ok. Maats, net soos daai versie wat Lola net nou vir ons gelees het, is daar vier goed wat met ons gebeur het, voordat ons gebore is. Abba sê, hy het ons geken, voordat hy ons gevorm het, hy het ons geheilig, en hy het ons aangestel. Nou kom ons begin om deur daai vier goedjies te werk. Abba sê vir ons eerste, hy het ons geken voordat ons in ons moeder se skoot gevorm is. Die Hebreë woord vir ken is die woord yada. En dit beteken om een in gees te wees met Abba. Dit beteken om bewus te word van hom. Ja, en dit is om een in gees met hom te wees. Die geestelike deel van ons liggaam is heel eerste gevorm, voordat ons liggame gevorm is. Ons weet ons bestaan uit 'n liggaam, 'n siel en 'n gees. En Abba sê, voordat hy ons gevorm het in ons mama se moederskoot, het hy ons eers geken, yada. Ons het bewus geraak van hom. Ons het een geword met sy gees. Die woord van God sê vir ons, hy is gees en hy wil in gees en in waarheid aanbid word. Hoe wonderlik is dit nie, dat elke mens het eers 'n geestelike ontmoeting met Abba gehad. En maats, dit is hoekom ons kan lief hê. Ons kan lief hê omrede Abba ons eerste lief gehad het.
Die tweede deel sê vir ons dat ons is gevorm deur Abba. Dit is die woord, die Hebreë woord yatsar. Dit beteken squeezing into shape. Dit is soos wat 'n pottebakker gaan en hy vat 'n stukkie klei en hy begin om iets met daardie stukkie klei te vorm. Dit beteken, die woord yatsar beteken om te vorm vir 'n spesifieke doel. Wanneer Abba besig was om ons te vorm in ons moederskoot, het hy klaar saam met dit die karaktereienskappe vir ons ingesit wat ons nodig het, die gawes. Hy het ons presies gemaak soos ons lyk om deel te wees van die doel waarvoor hy, wat die pottebakker is, ons voorgemaak het. Dit laat my dink, maats, aan hierdie teepot. Toe die pottebakker besig was om hierdie teepot te maak, het die pottebakker gesê, goed, ek gaan 'n teepot maak, maar wat is die doel van hierdie teepot? En terwyl die pottebakker besig was om die teepot te maak, het hy klaar alles binne in die teepot ingesit om hierdie teepot 'n suksesvolle teepot te maak. So, die pottebakker het vir hom 'n tyd aangesit en die pottebakker het vir hom 'n handvatsel aangesit sodat hy 'n pot kan wees wat tee kan skink. Maar as die tyd nie daar was of die handvatsel nie, sou dit nie 'n teepot gewees het nie. Maar die pottebakker het klaar 'n gaatjie binne gemaak waarin die tee kan kom, 'n gaatjie binne in die tyd, spesifiek en presies soos wat hierdie teepot se doel is. En dit is presies, maats, wat Abba met ons gedoen het. Ons in ons moeder se skoot was, het Abba gegaan en hy het elkeen van ons gaan vorm vir die droom en die plan wat hy vir ons het. Alles wat ons nodig het, is klaar binne in ons, ingesit, ingebeplan deur Abba, sodat ons die droom wat hy vir ons het, kan uitleef. Maats, sê Abba, hy het ons geheilig. Terwyl ons nog in ons moeder se skoot was, voor ons gebore was, het hy ons geheilig. Die Hebreë woord vir heilig is die woord kadash. Kadash beteken om hy het ons skoon verklaar. Hy het ons heilig verklaar. Dit beteken hy het ons een kant gesit, separated. Ons is geskei, heilig, set apart vir hom. Dit is, maats, as ons na 'n babietjie kyk wat net gebore is. Die mooiste, mooiste prentjie. Ons sien die reinheid van Abba Vader in daardie babietjie. Ons sien die purity, die liefde kan ons sien van wat Abba in daai babietjie gesit het. Daarom, maats, as ons weer 'n babietjie sien, moet ons weet dat hierdie babietjie het klaar 'n ontmoeting met Abba Vader gehad in die gees. Hierdie babietjie het klaar een gewees met Abba se gees. Hierdie babietjie is gevorm, elke deel, presies soos wat die babietjie lyk. En die babietjie is heilig en puur, net soos daai ou mooi babietjie wat ons se vashou. En vierde, sê Abba vir ons in Jeremia 1 vers 5, sê hy vir ons, hy het ons aangestel. Of ons kan sê, hy het ons toevertrou, of hy vertrou ons. En die Hebreëse woord is die woord natuur.
dan. En dit beteken, Maats, Abba het ons aangestel om hierdie droom wat hy vir ons het, verder mee te gaan uitleef en om te gaan doen dit wat Abba vir ons gevorm het om te doen. Hy vertrou ons met die droom en die plan wat hy vir ons lewe het. Maats, dit is amper om uit te skiet. Ja, dit laat my dink aan hierdie plant, Maats. Hierdie plant het bloeiseltjies wat uitgekom het. En hierdie bloeiseltjies gaan vir hierdie plant weer nuwe lewe gee, 'n nuwe deel wat gaan uitspruit uit hierdie plant uit. Dit is om uit te skiet en om deel te word van 'n pragtige plant of boom wat gaan groei. En dit is wat Abba sê. Abba sê, hy het 'n droom oor ons. Hy het 'n plan met ons. Daar's 'n bloeisel in ons wat moet uitskiet en moet gaan lewe en gaan groei vir dit wat Abba vir ons beplan het. Maats, dit laat my dink aan hierdie video wat ek gesien het van 'n mamma wat vir haar babietjie 'n worship liedjie gesing het. En daai babietjie het net die traantjies het oor die wangetjies begin rol, want daardie babietjie herken die teenwoordigheid van Abba. Daardie babietjie het klaar gejada. Daai babietjie het klaar die stem en die eenheid van God al ervaar. En toe mamma sing, toe hardloop die trane oor die babietjie se wangetjies, want hierdie babietjie ervaar daai intimiteit met Abba Vader. Kom ons kyk gou die video. Good Father, it's who you are, it's who you are, it's who you are, and I'm loved by you, it's who I am, it's who I am, it's who I am, you are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. To us, your good, good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Maats, vir wie is hierdie teks? Hierdie teks, Maats, is vir elke liewe mens wat op hierdie aarde al gebore is. Want elke mens is in hulle mamma se moederskoot gevorm. En Jesus het vir elke een, elke mens op hierdie aarde kom sterf. Jesus en Abba het met elke een 'n ontmoeting gehad in ons moederskoot nog voordat ons gebore was. En Maats, baie van ons leef nie Abba se droom nie. Hoekom leef ons nie sy droom nie? Want ons kies hom nie. Ons kies nie vir Abba nie. Ons gaan en ons draai ons rug op Abba. Die een wat 'n droom het oor ons, die een wat 'n padkaart het, 'n plan het met ons lewe en ons kies hom nie. En daarom is dit dat daar soveel mense op die aarde is wat nie lewe die droom wat Abba vir hulle het nie, want hulle het nog nie vir Abba gekies nie. Hulle glo aan hulle self, of hulle glo aan Boeddha, of aan enige ander afgod wat met hande gemaak is, en dink dat hulle hulle droom uitlewe. Maar die enigste ware God, wat die een is wat hulle gevorm het, met wie hulle 'n ontmoeting gejada het, voordat hulle gevorm is in hulle moeder se skoot, draai hulle hulle rug op hom. So hierdie droom, Maats, is vir almal van ons. Ons almal moet eers, ons moet Abba eers aanneem as ons koning en saligmaker om hierdie droom vir ons lewe uit te lewe. Abba trek nooit sy droom of sy belofte wat hy oor ons het, wat hy binne in ons gesit het, voor ons gebore is, trek hy ooit terug nie. Die droom wat hy vir my en jou het, bly dieselfde. En dis vir my en jou om te gaan uitvind wat daai droom is wat Abba vir ons het. Hoe doen ons dit? Ek
wonder, hoe gaan ek en jy weet, wat is die droom van Abba? Daar is een vereiste. En die vereiste is, ons moet ons leven vir Abba gee. Die vereiste is, ons moet die Heilige Geest innooi om binnen in ons te kom bly. Ons moet vir Abba vra om ons te vergewe van al ons sondes. En ons moet een pad saam met Abba stap. Elke dag. En maat, dit is hoe ons in die droom van Abba vir ons leven gaan inkom. Maat, ons het klomp verskonings. Net soos wat Jeremia 1 vers 5 vir ons sê. Wat het Jeremia gesê? Hy het gesê, nee, ek kan nie vir die mense gaan vertel wat jy vir my sê nie, want ek is te jonk. Dis ons verskonings wat ons gebruik. Moses het gesê, ek kan nie praat nie. Een verskoning wat toch het God om, toe hy gevorm is, klaar geroep om die Israëlieten uit Egypte uit te gaan uitlei. Dan kry ons vir Jesaja, en Jesaja sê vir ons in Jesaja 6 vers 5 sê, my lippe is onrein, en die nasie waar ek bly, hulle is onrein. Hoe kan u my kies om u werk te doen? Maar hy het geonderskat die regverdigheid van God, wat klaar binnen in hom was. En dan kry ons vir Gideon. Een engel het aan Gideon verskyn en Gideon soek toe verskonings. Hy sê, ek is die swakste van al die stamme en hoe kan ek gaan en gaan oorwin? En Abba sê, jy sal gaan. En Gideon staan op en hy glo dat Abba het 'n droom vir hom. En op die einde het Gideon bekend gestaan as Gibor, bekend gestaan as a mighty and powerful man. Van ons sê, hier die tekst van Jeremia 1 vers 5 is nie vir my nie. Het is vir allemaal anders, maar nie vir my nie. Jy ken nie my achtergrond nie en jy ken nie my familie nie. En dit is nie die waarheid nie. Maats, die vijand wil probeer om die prentjie te verander. Abba het 'n droom en hy het 'n prentjie oor my en oor jou en oor ons lewe. Hy het hierdie mooiste, mooiste prentjie oor ons maat en daardie prentjie is om vir ons 'n lewe te gee, maar ook 'n ewigheid saam met hom. En maat, nou kom die vijand en die vijand gee vir ons omstandighede in ons lewe. Hy gee vir ons dat ons na die persepsies kyk van ander mense. Ons sê ons is te jonk, ons sê ons is te oud, ons sê ek is te kort, ek is te lank, ek kan nie mooi praat nie, ek is eintlik baie dom. En ek sukkel om te leer, en weet jy, ek sukkel eintlik om te loop ook, my een been is dalk bietjie korter as die ander een, en ons soek al hierdie verskonings van die duivel wil hê, ons moet nie glo wat hierdie prentjie is wat Abba vir ons het nie. Hy wil die droom van Abba wil hy bietjie kom weg verwronge maak, dat die prentjie nie meer so mooi lyk nie. En dan begin ons toe te laat en ons begin te glo dat Abba nie 'n droom het vir ons nie. Maar maat, ons moet opstaan en sê, ek glo vandag die woord van Abba Vader. Ek glo dat hierdie skrif is vir my en vir elkeen van my familie en vir elkeen wat in hierdie wêreld lewe. Maat, wat gebeur met ons as wedergeboorte plaasvind? Presies dit wat in Jeremia 1 vers 5 staan, is wat met my en met jou gebeur, wanneer ons kom en ons gee ons harte vir Abba. Heel eerste maat, kom ons en ons neem vir Abba aan as ons koning en ons saligmaker. En ons, ja da, ons kry, ons raak intiem met hom, ons kry hierdie verhouding met hom, ons raak een met hom in gees, en sy Heilige Gees kom bly binne in ons. Dan kom ons maat, en Abba begin ons te vorm, soos dat ons die pad met hom stap, Yatsar, begin hy ons karakter te vorm, hy begin dit wat ons gedoen het, wat lelik was, toe ons in die wêreld was, en hom nog nie gedien het nie, begin hy te verander, en hy begin ons te verander, om meer soos hy te word, hy Yatsar ons, goed, en maat, en dan kom ons, en ons sê, Abba, was my met u bloed, en Vader, hou my een kant, maak my heilig, ek wil nie meer al die verkeerde goed doen nie, ek wil nie meer vloek nie, ek wil nie meer al die lelike goed doen nie, en ons word heilig, en ons kadash saam met hom, hierdie heiligheid, en maat, en dan begin ons, om, dan stel ons, begin ons in ons droom te lewe, en ons is soos 'n bloeiselmaats wat voortspruit, en Abba sê, ek het 'n droom en 'n plan met jou, ek het jou geroep, ek vertrou jou met jou, met die droom en die plan wat ek vir jou het, en ons begin 'n vrug te dra in ons lewe. Nou maats, kom ons kyk gou-gou. Oupa Bartlett is hier om vir ons iets te vertel, kom ons kyk. O, Mieleland,
Wat soek hulle toch nou weer vanmorgen? Ek is so haastig. Good morning, sir. May I please have your driver's license? Goeiemorgen, dokter. Ek praat nie Engels nie. Maar hier is my bestuurslicens. Hé, meneer Bartolonius. Ek is nie dokter nie. Ek is een officer of law. En soos die mense graag sal sê, is Pietkop. Bartolomeus Norris. Maar noem my sommer net oom Bartel, soos goeie vriende doen. Wat is jou naam? Tandie, meneer. Dankie, Tannie, meneer. Ek is nie Tannie, nie. Ek is Tandie. Ach, nee wat. Noem my ook sommer net oupa Bartel. Oom Bartel, opa het een vinnige rij en ek is nie gewoond opa sy rij so vinnig nie. En hoekom sê opa, ek is die dokter? Ek sê dokter, my kind, want jy het dan een masker aan? Ek dra die masker oor die lockdown. Ek is nie so lelik dat ek een masker moet dra nie. Moet my asjeblief nie lockdown nie. Ek was nog nooit in die gelok nie. En my skapies moet kos kry en die beesties moet gemelk word. Ai, opa Bartel, ek kan nie jou lockdown nie. Hier die masker is vir die COVID-19. En weet opa nie? Almal hulle moet die masker dra nie. Nee jong, ek sit ons op die plaas en weet niks van die goede af nie. Maar om terug te kom na die probleem toe. Ek is haastig, want my derde kleinkind is ons laat nacht gebore. En die knaapie sy naam is ook ons nou Bartel. Nou daar is ons een grote gebeurtenis. Daar word elke dag babas gebore. En ek verstaan nie wat is die groot story nie. Jy sien, Jandy, God het ons allemaal gemaakt soos het in Hebreeus sê. Selem Elohim, na Godse beeld. Voor hy babiekie gebore is, het God hom reeds geken. En ook vir ons. God is gees, so die babiekie is heel eerste in gees geskape. Ja, opa, ek like dit. Ek weet dat wanneer een babiekie gebore is, is hy rein en sonder sonde en in eenheid met papa God. God het die babiekies gemaakt en ook vir ons geken en toe het hy ons gevorm. Hy het ons puur gemaakt en heilig en hy het ons met die doel op aarde geskape en ons toegerus vir daardie doel met wat ons nodig het. Eers daarna is ons gebore volgens Jeremia 1 vers 5, opa. Yeah, jy is een wijse damekie. Om een voorbeeld te gee, ek het een trekker wat die grond ploeg. As die grond omgeploeg is, dan kom die planter om die saad te plant. Dan word die saad nat gelei en dan groei die oes. En dan kom daar een groot oes op. So het vader, op een vader van ons elke in het doel gegee. So ook vir elke nieuwe babaitie. Dit is mooi, ne, opa? En opa het opa geweet, God het ons ook, God is ook die ultimate autoriteit. Hy het ook vir ons die structures gegee, ne, opa? So hy het vir ons die structuur gegee, soos die government, wat ook een autoriteitsstructuur is, ne? En dan het hy vir ons weer dan het hy vir my die autoriteit gegee. Die autoriteit, ongelukkig, opa, om vir jou die kaartjie te gee, want jy het baie vinnig gery. Ja, Tannie, jy moet seker dan maar die boetekaartjie skryf. Ek weet ek is skuldig. Ek het ook nou geleer dat God bo alles is. En as ek ongehoorsam is aan wat boek aan my aangestel is, rebelleer ek tegen God, omdat hy bokant alles is. Tandie, jy moet op die plaas kom keier en leer ek jou bykie paard rui. Jo, dit sal lekker wees. Dankie, opa. Ons mak so. Dankie, opa. Tata. Bye-bye. Tot ziens. Nou, maats, nou laat het my dink aan hierdie hekelwerk wat ek mee bezig is. Abba sê, dat in ons moederskoot is hy bezig gewees om ons te weef. En dit laat my dink aan al hierdie blokkies wat ek besig is om te hekel. Abba
het 'n plan. Ek het 'n plan met al hierdie blokkies. As iemand na hierdie blokkies kyk, gaan hulle dalk wonder maar wat is Supernet besig om te doen met hierdie ekelwerk? Maar maats, ek is besig met 'n plan. Net soos wat Abba 'n plan het met ons, het ek is ek besig om hierdie mooiste kombers te hekel. En dit laat as ek hierdie kombers sien, dan laat dit my dink aan hoe Abba ons in ons moederskoot gevorm het, geweef het. Maats, dit laat my dink aan klei. As jy weer met klei speel. As jy weer bietjie aan 'n balletjie klei vat, wil ek hê jy moet besef dat net soos jy besig is om iets te vorm met daardie klei, is het Abba vir jou en vir my baie spesifiek gevorm vir die doel en die droom wat hy vir ons het. Dis wat Jeremia 1 vers 5 vir ons sê. As jy ooit weer 'n teepot sien, hierdie teepot is presies gevorm met al die eienskappe, al die karaktereienskappe, al die gawes, presies om 'n teepot te wees, net soos ek en jy. Ons het klaar alles binne in ons om die droom en die plan wat Abba vir ons het te gaan uitleef. Maats, die woord van Abba sê dat ons is volgens sy beeldenis gemaak. As ek en jy weer in 'n spieël gaan kyk, dan moet ons sê Abba, dankie, want ek is presies gemaak soos u my wil hê. Ek lyk presies soos ek moet lyk. Want dit is deel van die droom en die plan wat u vir my het. En maats, as enige van ons weer 'n ou klein babietjie vashou, ag maats, dan moet ons besef dat Abba in ons moederskoot ons klaar geheilig het, set apart, rein verklaar het. En dit is ook wat met ons gebeur as ons ons harte vir Abba gee. Ek wil nie dat enige van ons moet twyfel aan die plan wat Abba vir ons het nie. Gaan uit, gaan hoor by Abba wat is sy plan vir jou en gaan leef sy droom wat hy vir jou het. Kom ons bid saam. Lolanet wil vir ons bid. Kom ons gee haar kans. O, maatjies, kom ons bid saam. Almal moet nou hulle oggies toemaak, hoor. Dankie, papa, dat papa 'n droom het oor my en al die maatjies. Dankie dat ons met Abba een kon word, nog voor ons gevorm is in mamma se pensie. En al die maatjies is gemaak met papa se hande en ons is gemaak net soos u ons wil hê. Ons is mooi. U is die pottebakker en ons is die klei. En ons hou daarvan om met klei te speel en papa hou ook daarvan om met klei te speel en daarom het u ons so mooi gemaak. Ons is soet en ons is skoon en heilig want u maak ons heilig. En ons hou nie van sonde nie. Ons hou net van u. Ons wil bly wees en ons wil lag en gelukkig wees en speel en sang en ons wil nie hartseer wees nie en ongelukkig nie. Daarom kies ons om Jesus in ons hartjies te nooi en dan kom woon die Heilige Gees binne in ons en ons is nooit alleen nie. Ons hou van mooi prentjies en nie van lelike prentjies nie. U het net mooi prentjies oor ons geteken. Dankie dat ek baie spesiaal is vir Abba en dat Abba ons eerste lief gehad het. Ek het vir papa baie lief. Ek is nog klein en ek leer nog om te lees. Ek hou baie van lees. Maar dit maak nie saak nie, want u het 'n droom en 'n plan met my en ek gaan nie skaam wees nie. Ek gaan doen wat u my sê om te doen. Ek is nou moeg. Ek wil nou gaan slaap. Nag, papa God, ek is lief vir u.
Ah.